Goeiemôre, ek is Selania Becker en welkom by julle naweek weer voorspelling. 'n Koue front het Vrydag oor die Wes-Kaap beweeg en beweeg vanaand oor KwaZulu-Natal, wat koeler toestande oor die oostelike dele vir die volgende paar dae bring. So haal maar asseblief die baadjies en die komberse uit. Saterdag waai 'n suidewind langs die Weskus. Dit bly koud in die Oos-Kaap met 'n baie sterk suidwestewind hier langs die Ooskus. Tonderbuie ontwikkel in die noorde van KwaZulu-Natal en beweeg vanaand na die Laagveld. Oornag sien ons swaar donderbuie oor die dele van Mpumalanga as ook Limpopo met laer temperature oor die suidelike binneland. Sondagoggend is dit bewolk in die ooste en koud in KwaZulu-Natal, maar baie warm en sonnig in die verre weste. Vanmiddag en vanaand verwag ons swaar buie in die Laagveld en Limpopo. Sondag is dit baie kouer met 15 grade in Mbombela, 26 in Pretoria en 23 grade in Potch. Saterdag is KwaZulu-Natal baie warm met donderbuie in die noorde, maar Sondag raak dit koeler met 'n 30% kans vir reën in die binneland in die oggend. Saterdag verwag ons oggendreën in Graaff-Reinet en Port Elizabeth. Sondag bly daar 'n kans vir enkele reënbuie langs die kus met 'n koue Sondagnag met enkelsyfer temperature. Saterdagoggend is dit net 9 grade in Sutherland met 'n bietjie oggendreën in Bredasdorp en in George, maar Sondag bring sonnige toestande. Saterdag is dit warm en sonnig in Namibië en in die Noord-Kaap met 26 grade in Kimberley en in Upington. Sondag sien ons 32 grade in Lüderitz. Maandag ontstaan kwaai bergwindtoestande hier in die weste, maar dit raak baie warm oor die suide van Namibië as ook oor die Weskus en die binneland, maar dit bly bewolk oor die oostelike dele as ook oor KwaZulu-Natal. Maandag aand is dit baie warm in die weste en bewolk oor die noorde en die oostelike dele. Dinsdag sien die verre weste maksimum temperature bo 35 grade. Julle asseblief wees versigtig met mooi weer oor die res van die land. En dan sien ons ook 'n bietjie ligte reën hier in KwaZulu-Natal en in die suide van Mosambiek. Maandag sien ons lae temperature met enkel syfers oor die binneland van die Oos-Kaap en die Hoëveld. Kyk net na hierdie blou skakerings. Maandagmiddag raak dit baie warm in die weste. Kyk net hierdie pink wat so uitstaan. Kaapstad 32 grade teenoor Johannesburg met 22 grade. Dinsdag sien ons ook 'n groot kontras, 19 in Kaapstad en net 9 in Johannesburg met dagtemperature bo 40 grade. Julle so asseblief dra julle sunblock. Saterdagmiddag is dit winderig oor die Weskus met 'n baie sterk suidwestewind agter die koue front oor die Ooskus. Sondag beweeg sterk wind oor die Hoëveld en die sentrale binneland en dit bly winderig in Kaapstad. Dit is jou naweek weer voorspelling. Kyk mooi na jouself en geniet die naweek.